Goeiemore geliefdes in die Here Jesus Christus. Dit is dag 16, 11 April van ons inperking. Ja ons as gelowiges het die voorreg om weer 'n paar korrels uit die woord van die Here met mekaar te deel. Psalm 103. Loof die Here die genadige en barmhartige God. Nou as ons kyk na Paasnaweek en hoe Paasnaweek plaasvind met Goeie Vrydag en Opstanding Sondag dat dit juis gaan oor die verlossing van Jesus Christus. En alreeds in Psalm 103, hoor die belofte vers 9 tot 13. Hy sal nie vir altyd toosien nie vir ewig die toren bou nie. Hy handel met ons nie na ons sondes en vergeldt ons nie na ons ongeregtighede nie. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, So geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader omontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, Dit is so wonderlik dat die Here ons liefhet as sy eie kinders. Dat ons deel is van hom. Hy het ons vrygekoop in Jesus Christus. En hy handel nie met ons na ons sondes nie. Dit is so kosbaar die voorreg is om Jesus as voorspraak te hê wat in die hemel aan die regterhand van ons hemelse Vader sit. As ons kyk na Romeine 8:34 wat ons ook vroeër in die inperking met mekaar gedeel het dan staan daar dat Jesus vir ons intree. Hy is ons advokaat, hy is ons voorspraker. Vir die kinders leer ek altyd as ons lees van sover as die ooste verwyderdes van die weste sover verwyder hy ons oortredinge van ons. Nou as ons op 'n vliegtuig klim en ons vlieg in die rigting van die ooste en ons hou net aan en aan en aan, dan gaan ons uitkom by die weste. Daar's nie 'n begin en 'n eindpunt nie. So volledig het God ons skuld vergewe in Jesus Christus. En daarom het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. En mag u en ek en elkeen van ons hierdie pas nawee die vrede van god beleef in die kruisiging maar ook die opstanding van jesus christus amen kom ons bid saam ons almagtige drie-enige god dankie vir hierdie geleentheid dat ons weer kon onthou en hoor my e handel nie met ons volgens ons sondes nie Ons is skoon gewas in die bloed van Jesus Christus. Maar dan moet ons bely en ons kan nie anders as om te sê Here, ons is jammer. Dat daar soveel dinge is wat ons verkeerd doen, soveel dinge wat in ons lewe aanvaarbaar geword het. Dis skrikwekkend dat soveel mense te kere gaan oor alkohol en oor sigarette dat soveel mense te kere gaan oor braaivleis. Ja, die lekker dinge in die lewe, maar om U te dien. Daar is dit op ons prioriteitslys. En mag hierdie inperking ook daardie doel hê om ons op nuut weer nader en nader en nader in U te trek dat ons in oorgawe vir U sal leef, maar dat ons dit ook sal beleef in alles wat ons doen. Dat dit nie sal gaan oor die aardse plesier nie, maar dat dit sal gaan oor lof en aanbidding in U naam. Dat ons U kan grootmaak want as ons net luister na Psalm 103, wat het U nie vir ons gedoen? En daarom kan ons leef. Daarom kan ons jubel en juig en alle lof aan U toesing. Want U is die almagtige, drie-enige God. Hou ons vandag vas dat ons ook kan ervaar maar U is met ons oral waar ons gaan. Of ons vandag moet apteek toe gaan en of ons moet winkel toe gaan. Ook diegene wat moes werk toe gaan vandag. Dat almal kan beleef U is met hulle. Dankie Here dat ons dit in U naam mag vra. En dat ons U naam mag belui vir die wêreld vandag. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, voorspoed vir die naweek verder. En ons het môreoggend 9uur 'n regstreekse uitsending van ons diens wat plaasvind op AP Kerk Moot Sentraal op YouTube. U kan dit daar gaan kyk en u sal ons 9uur daar vind waar ons besig is om saam rondom die woord van die Here stil te word. Heerlike dag word u toegebid. Totsiens.